Goeiedag en baie welkom. Ons is nou in die laaste paar dae op pad na Paasfees. Ons vertrou dat hierdie reis met die NG Kerk Bloubergstrand en die werk van Henry Nouwen jou help om die pad na die kruis en die opstanding van Jesus mee te maak. En ons weet sommer dat net soos vir ons, jou toewijding beloond sal word met persoonlike groei. Ons hoop dat jy die pijlvlak tot Paasfees saam met ons sal meemaak. Indien jy nou vir die eerste keer hierdie oordenkings teekom, moet nie bekommerd wees oor wat jy gemis het nie. Jy kan het inval en steeds iets hieruit bid. Ons wil jou uitnooi om vir 'n oomblik stil te raak. Indien dit iets is wat vir jou moeilik is, wil ons jou begelei daarop met 'n oomblik van stilte. Haal lekker diep asem en neem 'n paar oomblikke vir jouself, waar jy ook al is. Indien dinge om jou 'n bietjie woelig is of mense jou aandag aftrek, sal dit ideaal wees om 'n stil vertrek of area te gaan soek. As jy besig is om te bestuur, probeer vergeet vir 'n oomblik van alles wat jy in hierdie dag nog wil doen of wat van jou verwag word. Neem 'n oomblik om tuis te kom in jouself en ook in hierdie spasie. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vastgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy om hom gehad het. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Net voor Jesus sy lydenspad stap, was hy die voete van sy disippels en gee aan hulle sy liggaam as brood en sy bloed as wyn. Hierdie twee dade hoort by mekaar. Beide is 'n uitdrukking van God se vasbeslotenheid om aan ons mense die volheid van sy liefde te toon. Johannes begin ook sy vertelling van die voetewassing met die woorde: Jesus het diegene wat in die wêreld by hom was, liefgehad. Hy het hulle tot die bitter einde toe liefgehad. Dit is selfs meer verstommend dat Jesus saam met beide van hierdie dade sy disippels en vir ons beveel om dieselfde te doen. Hy beveel hulle om sy voorbeeld te volg nadat hy soos 'n slaaf optree en hulle voete was. En nadat hy die nagmaal ingestel het, sê hy dat hulle dit herhaaldelik moet doen tot sy nagedagtenis. Jesus roep ons om sy missie voort te sit, om die perfekte liefde van God aan hierdie wêreld te toon te stel. Hy roep ons tot oorgawe. Hy wil nie hê ons moet liefde terughou nie. Hy wil hê ons liefde moet net so vol en radikaal wees soos sy eie was. Hy wil hê ons moet onsself tot op die grond buig om die plekke in mekaar aan te raak wat die vuilste is. Hy wil hê ons moet mekaar voed soos hy ons voed in die nagmaal. Ons moet mekaar wederkerig versorg sodat ons na liggaam en gees een word, saamgebind deur God se liefde. En nou kyk ek na U, Here. U het so baie liefdevolle woorde gespreek. U hart het so duidelik dit gewys. En tog wil U nou weer, selfs meer duidelik, vir my wys hoe lief U my het. U weet die Vader het alles in U hande gegee. U weet dat U van God af kom en na God toe terugkeer. Met daardie gedagte trek U U boekleed uit, bind 'n handdoek om U heupe, skink water in 'n skottel, kniel en begin my voete was. Terwyl U my voete afdroog, praat U met uiterste teerheid met my. U wil hê dat ek by U moet wees, dat ek my volle deel van U lewe moet hê. U wil hê dat ek aan U behoort, net soveel as wat U aan die Vader behoort. U wil my volkome skoon was
dat ons in eenheid kan leef en dat ek aan ander kan doen wat u nou aan mij doen. Wanneer ik weer naar u kyk, Heere Jesus, het u opgestaan en u nooi mij naar die tafel. Terwijl ons eet, neem u die brood, vra die seën, breek dit en gee dit vir my. U nooi my om deel te neem en te eet, want dit is u lichaam en dit is vir my. Dieselfde met die wijn in die beker, en u noem dit die beker van die nieuwe verbond. U weet dat die eer vir God gekom het, om van hierdie wereld naar die Vader te gaan, en u het my lief tot die bitter einde toe. U gee vir my alles wat u is, alles wat u het, al die liefde wat u vir my het, word nou sigbaar. Ach Heere, hoe sal ek ooit weer na iets of iemand anders gaan behalve na u, om die liefde te vind wat ek so nodig het. Elke keer wanneer ons nagmaal hou, soos môre op Goeie Vrydag, word sy leiding en dood letterlik sy leiding en dood vir ons. Ons word deel van Jesus en hy hef ons eensaamheid op deur aan hom te behoort. Hy het vir ons gelei, gesterf en opgestaan sodat ons saam met hom sal lei en sterf, maar ook weer sal opstaan. Dit is ons begeerte om elkeen van julle uit te nooi om môre om 8:30 sowel as 10:00 by die kerk nagmaal te hou waar Dominitinus dit vir ons gaan aanbied. Julle kan dit ook aanlyn sien, dit sal opgeneem word en ook daar beskikbaar wees. Bid saam met my. Ewige God, die aand voor hy moes ly, het u geliefde seun vir die kerk die nagmaal gegee, die nieuwe verbond by die feestmaal van sy liefde. Gee toch dat ons uit hierdie wonder die volheid van die lewe en die goddelike liefde sal haal. Ons vra dit deur Jesus Christus. Amen.